Goeiemôre en baie welkom by ons oggenddiens. Ons is so bly jy het saam met ons ingeskakel. Natuurlik weet julle dat ons is in 'n lockdown situasie, so dit beteken niemand kan by die kerk by mekaar kom nie, maar ons het die voorreg om saam te kan stream en hierdie diens te kan uitsaai. So net daar waar jy is, geniet dit saam met ons. Ons sal jou vra as jy wil, of jy nie sommer 'n foto wil neem, 'n selfie van jou en jou gesin, en dan kan jy dit post op Instagram en op Facebook, dat ons kan sien hoe die kinders van die Here nog steeds sy naam groot maak. Net 'n paar belangrike aankondigings. Natuurlik is al ons kursusse en opleiding is uitgeskuif na ander datums toe, totdat ons klaar is met hierdie lockdown. Maar hou aan om ons te volg op al ons platforms, Facebook en Instagram, in kerk en natuurlik ons webtuiste en ons app, waar ons nog steeds gaan content hê elke dag, wat mense met jou gaan praat en ons gaan sekere goedjies oplaai, so moet dit nie mis nie. Jy het dan ook die voorreg en ons gaan vir jou die geleentheid gee deur die diens, sodat jy kan bydra en saai om hierdie bediening te laat aangaan en sodat die kerk van die Here nog steeds 'n voortbestaan het. Moenie aan die einde van die diens afskakel nie, want ons het 'n Kidias les vir die kinders ook, so direk na hierdie diens gaan ons Kidias les ook loop. As jy wil, is jy welkom om nou saam te staan met ons en dat ons aanbiddingsspan gaan jou lei in aanbidding voordat ons aangaan met die preek. Geniet dit. Die vlekkeloze lam, die
roaring with power and fighting our battles. And every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Oh, every knee will bow before him. Oh, oh, oh. So open up the gates, make way before the King of Kings. Our God comes to save, is here to set the captives free. Who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles. And every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Oh, every knee will bow before him. Oh, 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 Nou ek weet, in hierdie tyd kan het voel dat storms jou lewe onderkry. En dat jy voel dalk vandag moedeloos. En jy weet nie wat se kant toe nie. Maar dat ons sal besef, God is vir ons. En dat ons ons hoop by God moet plaas, by hom moet berus. Dat ons weet, ons dien 'n God wat geduldig is. Ons dien 'n God wat lief is vir ons. Dat ons dit nie in hierdie tyd sal vergeet nie. Geduldig is die Heer, hy ontmoet my waar ek is. Vrygewig is die Heer, gee homself as lam vir my. Loyaal is my God, hy sal weg alles ek swak. Besig is my God, hou aan werk, hy vorm my. Wanneer storms kom en die water saam, sê hy ek moet loop en my vrees verslaan. Wanneer ek met vraag voor sy almag staan, hy is God. Wanneer storms kom en die water slaan, sê hy ek moet loop en my vrees verslaan. Wanneer ek met vraag voor sy almag staan, hy is God. Ek weet God is hier, dit is ek wat soms beweer. Ek weet God is God, as die God van elke hart. Wanneer storms kom en die water slaan, sê hy ek moet loop en my vrees verslaan. Wanneer ek met vraag voor sy almag staan, hy is God.
plek wat soms beweeg. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Here, wat 'n wonderlike naam is die naam van Jesus. En vanoggend wil ons bid en sê, Here, dankie. Dankie vir die liefde, Hemelse Vader. Dankie dat ons die voorreg kan hê om U te ken in ons lewens, Hemelse Vader. Dankie. Dankie dat ons weet ons op U kan staatmaak. Here, maak nie saak hoe donker die tye is nie, dat U is vir ewig en vir altyd en U is getrou. Here, dankie vir die liefde. Dankie vir die ongelooflike, onvoorwaardelike liefde oor ons lewens. Ons bid dit vanoggend saam in Jesus naam. Amen. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons. Dit is weer lekker om saam met julle te kuier en besonder lekker om weer met julle te praat oor wat gebeur met die mens wanneer hy sterf. Nou, ek het natuurlik ook, net soos ek boodskappe kry oor mense wat skyndood ervarings het, kry ek natuurlik ook grappies. Suid-Afrikaners is mos nooit sonder grappies nie. Dus die grappie van die 3 ouens wat sê, wat wil jy hê moet gebeur die dag as jy doodgaan? En hulle praat oor wat wil jy met die mense by die begrafnis sê. Die een ou sê, ek wil hê mense moet sê hy was ryk en suksesvol en hy was 'n goeie besigheidsman en ons is regtig trots op wat hy bereik het. Die tweede ou sê, nee, ek is nie agter geld aan nie. Ek wil hê mense moet sê ek was 'n goeie pa vir my kinders en 'n gesinsman en ek het goeie goed saam met hulle gedoen en ek wil hê my kinders moet daardie dag trots wees. Die derde ou kyk hulle altyd so aan, hy sê ek wil hê hulle moet sê kyk, hy beweeg. Nou ja, ons almal wil lewendig wees, nee. Niemand vir ons wil doodgaan nie, want ons is so bang vir die dood. Die dood is vir ons die einde, né? Die dood is vir ons die groot finaal en eintlik is dit nie waar nie. Ons het duidelik gesien deur alles hierdie afgelope paar weke, die dood is net 'n deurgaan en in 'n ewige fase inloop. Jy's meer lewendig as ooit die dag as jy doodgaan. Jesus, Johannes 11, né? Ek is die opstanding en die lewe en al sterf jy fisies, gaan jy vir ewig leef. Jy lewe dan. Daar is vriende, daar's community, daar's relationship, daar is die hemel, wat 'n amazing plek. Ek hoop jy het meer gaan lees al daaroor. Daar is musiek en worship en te doen en die beauty en al daai goeders. Ja, daar's die hel ook. En ons het hard daaroor gepraat, die duidelikheid van die hel. En dan is daar natuurlik hierdie intimiteit met Jesus, amazing, in die godheid, in die lig, in die liefde, overwhelming love in die hemel. Een ding wat ook in die hemel is die lewensoorsig. Nou daar word baie daaroor gepraat, nee, en baie bespiegel. Gaan ons almal saam hierdie fliek kyk oor jou lewe, kyk jy dit alleen en dit is interessant. Ek weet nie, lyk of jy dit alleen kyk in intimiteit met Jesus, lyk of dit net jy en hy is wat deur jou lewe gaan, maar ek dink die lewensoorsig is daar soveel skrifte op in die Bybel wat wys
dat ek en jy gaan rekenskap gee, ek en jy gaan praat oor, ek en jy gaan besluit oor en sien oor die effek van ons lewe. Life matters. Wat jy sê, wat jy doen, hoe jy mense behandel, dit tel. En ons gaan na so lewensoorsig kyk, dit is duidelik in die skrifte. Maar voordat ons na die skrifte gaan, wat ek dink ons kern is en ons bron is, wat van ons kyk net vinnig na een video vandag, ons gaan nie vandag na baie video's kyk nie, een video vandag, waar hulle net praat oor hierdie live interview, hierdie lewensonderhoud, van wat het met jou gebeur, wat beleef jy, en hoe bespreek jy en Jesus dit saam. So kom ons kyk na hierdie volgende beeld van hierdie video's. Howard, tell us about this life review that you had. There was a number of angels, I call them angels, who had been recording my entire life, all my life, and Jesus wanted them to play out in chronological order the scenes of my life. And the entire emphasis was on my interaction with other people, of course, initially starting out with my mother and father and my sisters, and then, school and friends. And so you saw it, or we saw it, we experienced felt it, we experienced it. It was really interesting because it was the whole emphasis was on people and not on things. Matter of fact, there were some instances where I had won promotions, honors, awards, and they skipped them. And I said to Jesus, you're skipping the most important thing in my life. This is what I lived for, to get this award, Kentucky Artist of the Year. Big banquet in my honor and a big cash prize and everything. And he said, that's not what we're here for you to see. That's not important. What I want you to see is how you treated the students. So what I learned in my life review was that the relationship with my father, I had participated in the breakdown of that relationship as much as he did. He was not a good father to me, and I resented it, and I was angry at him, so I did everything I could, subconsciously and sometimes consciously, to be as rebellious and as cold-hearted towards him as possible, which only aggravated him more and made him more of a hostile father. So the things that I had seen in my life that where I was the victim and everybody else was the bad guy, I came to find out it was a two-way street. We were both playing this game. As my life progressed from my adolescence into my adulthood, I saw myself turning completely away from God, church, all that, and becoming a person who decided that life was all about the biggest, baddest bear in the woods wins. And now I began to experience Jesus and the angels' literal pain. What do you mean? Emotional pain with watching scenes in my life. And here's the nicest, kindest, most loving being I've ever met, who I realize is my Lord, my Savior, even my Creator, holding me and supporting me, trying to give me more understanding of my life. And it was figuratively, not literally, like I was stabbing him in the heart as we're watching this stuff. And the last thing I wanted to do was to hurt him. And I don't want to hurt him to this day. Jesus is a very feeling man. God is a very feeling creator. What were you seeing played out? I saw scenes where my sister was in bed crying, and I got up in the middle of the night and went in and put my arms around her and hugged her. And Jesus and the angels were so filled with joy that I had been willing to do that, to try and, help her a little bit in her grief. But those were rare, the scenes of my indifference. Just seeing people as objects in order to maneuver around through, or to shift to further my goals and my ambitions. We did go through a life review, and it was nothing like I would have imagined. What was the life review like? My life was laid bare for all its good and bad. And one of the things we did was look at many, many, many events throughout my life that I would have otherwise called terrible or horrible or sad or bad or tragic. And instead of looking at an event in isolation or looking at how it impacted me and my little world, I had the most remarkable experience of seeing the ripple effects of the event when seen 25, 30, 35 times removed.
I had this life review of one moment in my life. Not all my life, just one moment of my life. And it was when I was in the 5th grade where I had prayed to receive Jesus into my heart as a young 11 and 12-year-old kid. And I was full of zeal for God at that time, wanted to live for Him with my life, and I was genuine and sincere. But when this flashback took place in the emergency room when I was in this accident, I realized that I was no longer that young kid who loved God. I was a kid who had kind of lost my way and loved my life and loved my goals and my dreams because it was all about me. It was all about what I wanted, not what God wanted. And I was sad about what had become of me. I mean, I still knew God. I still knew there was a God, and I did know that Jesus was His Savior, but I had lost my way along the path of living for myself. And but the grief and all suddenly departed, and I moved out of the hospital into a deep outer space. Long story there, it's in the book, of course, but I saw this city of gold. Nou daar was 3 mense se belewenis en ja, ons kon dit seker sny dat ons hulle so uit mekaar uit kyk deur die dag of deur die diens, maar ek het hulle sommer saam gesit en nou kom ons bespreek dit. Howard die ateïs se life review is verskriklik hartseer, nê? Al sy seer, al sy pyn wat hy aan mense gedoen het en hoe dit pyn vir Jesus veroorsaak. Waar alles wat jy aan mense doen tel. En die goed wat vir hom belangrik was, waar hy awards gewen het en waar hy great is en promotion gekry het en 'n nuwe huis en 'n nuwe kar en dit en dat. Daai goed tel nie. Daai goeds nie. Dis wat ons aan mekaar doen. Wat belangrik is. Nou, onthou die hele tyd gaan ons terug, die Bybel sê, ons lees by die kerk om God en mens liewer te hê. Hoe kan jy sê jy het God lief, maar jy het nie jou naaste lief nie? Hoe kan jy sê jy het God lief, maar jy doen goed aan jou naaste? Dis wat die life review oor is. Dit bevestig wat ons al ons hele 20 jaar in ons gemeente, 21 jaar in ons gemeente oor praat, om God en mens liewer te hê. Dis waaroor dit gaan, dis waaroor alles gaan. Dis waaroor Jesus se wit troon oordeel gaan. Nou, ons het daai skrif al so baie behandel in ons kerk, ons moet daaroor praat. Matteus 25, waar Jesus die skape en die bokke voor hom het. En waar hy sê, wat het jy aan jou naaste gedoen het jy aan my gedoen. Dalk onthou jy in ons eerste preek, het die Here net vir daai Pilate gevra, do you love me? En do you love me beteken, wat doen jy aan jou naaste? Vir as jy dit aan die geringste van my kinders gedoen het jy dit vir my gedoen, sê Jesus. Kom ons gaan lees net, Matteus 25:32, net so 'n paar verse daaroor saam. Hy sê, al die nasies sal voor hom bymekaargebring word, en hy sal hulle van mekaar skei, soos skaapwagter die skape van die bokke skei. Hy sal die skape aan sy regterkant laat staan, en die bokke aan sy linkerkant. Daarop sal die koning vir die wat aan sy regterkant sê, kom julle, want my Vader het julle geseën, kom ontvang julle erfenis, die koninkryk van my Vader, reeds van voor die begin van die wêreld af vir julle gereed gemaak het. Want toe ek honger was, het jy vir my kos gegee, toe ek dors was, het jy vir my iets gegee om te drink, en toe ek haweloos, 'n vreemdeling was, het julle vir my in julle huise ontvang. Toe ek niks gehad het om aan te trek nie, het julle vir my klere gegee. Toe ek siek was, het julle na my omgesien, en toe ek tronk toe was, het julle my besoek. Daarom sal die wat God se wil uitgevoer het om antwoord, maar wanneer het ons u dan honger gesien en vir u kos gegee of dors en vir u iets gegee om te drink, en wanneer het ons gesien dat u haweloos, vreemdeling was en u in ons huise ontvang, of dat u niks gehad het om aan te trek en ons u klere gegee het, en wanneer het ons siek gesien of in die tronk en u opgesoek? En nou weer die woorde, en die koning sal vir hulle antwoord, ek verseker, as julle iets hiervan vir een van my broers en susters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder julle, het julle dit vir my gedoen. Onthou jy Howard se woorde? Daar was blydskap in die hemel, net toe hy sy sussie gaan troos het. Net sy eie sussie, net gaan troos het. Jy het dit vir Jesus gedoen. So die groot vraag is, wat doen ons aan mekaar? Wat doen ons aan mekaar?
Dit is waaroor die hemelse life review en gaan. Wat het ons mekaar gedoen? Hoe het hy sy studente behandel? Hoe behandel jou werkers? Hoe behandel jy jou geliefdes? Hoe behandel jy vreemdelinge? Hoe behandel jy mense wat anders as jy is? Hoe kritiseer jy? Hoe judge jy? Wat doen jy aan ander? Dis die vraag. En dis waarop ek en jy eendag gaan rekenskap gee. Dis waaroor ons gaan praat wanneer ek en jy by Jesus is. Baie mooi woorde. Wat almal sê in die life review. There's no judging. Dis nie condemnation nie. Dis 'n lewensles van liefde. Hoe lyk liefde in die praktyk? Want ons gaan vir ewig in liefde in die hemel bly. Dan gaan ons dit reg kry. Dit wat ons nie hier reg kry nie, gaan ons in die hemel reg kry. Dankie tog, né? Maar dit gaan daai lewensles wees van what would love do? Daai woorde van hom, né? Hy was 'n participant in die verbrokkeling van die verhouding met sy pa. Daai was net vir my soos, ek kan vir jou 100 verhoudings vertel in my lewe wat gebroken is. Ek kan vir jou stories vertel, ek bedoel almal ken, my lewe is maar so 'n oop boek deesdae, maar ek kan vir jou 100 stories vertel. En dan sit ek en dink, waar is ek consciously en subconsciously betrokke in die verbrokkeling van verhoudings? Want dis wat tel in die hemel. Waar is ek en jy deel van 'n breek, van 'n verhouding, van 'n seermaak, van 'n einde? En ons dink ons is die victim, né? I'm the victim. Hoeveel keer dink jy is die victim? Hulle is jaloers, hulle is lelik, hulle dit. En jy subconsciously deel van daai verbrok. En net die wyse net vra, Here help my daarmee. Dr. Mary se storie was weer vir my ingrypend. Sy het na events gekyk wat vir haar traumaties was, seer was, pyn was, soos wat sy gesê het. En dan kom sy agter, as sy dit geïsoleerd sien, maak dit nie sin nie. Maar as sy die God's picture, die God's view kry, bird's eye view kry, dan sien sy hoe alles ten goeie meegewerk het. En hoe het ons al oor daai skrif gepreek, né? Alles werk ten goeie mee. God is in beheer. Hy sien bigger picture. Ons verstaan nie dood nie, ons verstaan nie siekte nie, ons verstaan nie hartseer nie, ons verstaan nie pyn nie, en ek kan aanhou. Ons verstaan nie hoekom is dit, hoekom is my naam, hoekom is ek dit, ons verstaan dit nie. En dan daai life review gaan jou help om van 'n ander perspektief af te sien. But why? En hoe was God in beheer? En ek bedoel, ons lees Ou Testament stories, Josef, né, van die put na die tronk, en sy hartseer storie, en hoe dit, en dan hoe God die hele Israel op die einde red, deur Josef se lewe, en ons lees dit, en ons sien, ja, sien jy, Josef is maklik, die Here is in beheer, maar as ek en jy in die put is, waar is God? As ek en jy goed leef, en ewe skielik is ons in die tronk, dan sê ons, waar is God? Ek het niks verkeerd gedoen nie, hoekom kry ek dit? My naam, hoekom dit, en dan kry ons die einde van Josef, en dan dink ons, sien jy, dit werk uit. En as Mary dit sê, as sy 'n life review sien, maar vir my, ek dink, daai gaan iets wees van 'n geloof wat net gesuiwer word van, sien jy, God was die heeltyd besig in jou lewe. God was die hele tyd daar, intiem besig in jou lewe. Hy is besig om te werk. Hy weet wat hy doen, en as jy net kan glo en vertrou, en elke situasie, elke seer, elke pyn, nie met hom begin beklei nie tantrums gooi, nie jou geloof laat verswak nie, maar volhard in God is goed, en hy's liefdevol, en my Vader sal my deurdra, en hy gaan my hier uit. As jy net daai geloof kan sterker kry, dan kom jy deur dit, en jy sien wat Mary gesê het, was nie die victim nie. Hierdie goed het nie onregverdig gebeur nie. God was in beheer, selfs in swakheid, selfs in alles waardeur ek gegaan het. Die derde ding wat ons gesien het, was iets van daai one moment van bekering. Was nie pragtig nie, toe daai Pilate Dale as 'n jong kind tot bekering kom, en ziel vir God gehad het, en God vat hom terug na sy eerste liefde toe. Sy bekeringsdag, toe jy my gekies het, en dan wys hy op hoe jy verkoud het, en hoe jou verhouding nie meer is wat dit moet wees nie, en hoe sonde en ego en grootheid van die lewe, en al hierdie goed betrokke geraak het, en ek bedoel, dan kom hy net, Here, ek het koud geword, ek is nie meer waar ek moet wees nie. Life review gaan jou experiences met God opwys. Al jou gebede in jou binnekamer, al daai huil, trane, al daai soek, al daai worsteling. Wat leer die skrif ons? God wat in die binnekamer sien wat jy in die geheim doen. Hy gaan jou reward uiterlik.
En jy wat volhard in jou verhouding met die Here, hy sien dit, en hy sien jy hou dit brandend, en hy sien jy sit energie in, hy reward dit, en dis die volgende ding waarby ons moet uitkom, daar was 'n reward system vir al hierdie mense. Ons praat, die Bybel praat nie van 'n reward, die Bybel praat van krone. Krone wat ons gaan kry vir alles wat ons gedoen het op aarde. Want hy sê, een van die interviews, ons speel dit nie, maar een van die interviews sê, hy ken tot al jou gedagtes en jou motiewe. Selfs sy motiewe het in die live review uitgekom. Wow! Nee, jy dink jy doen 'n goeie ding, maar jy doen dit om gesien te word. Dan kom hy motief uit. Jy doen 'n goeie ding en dan backfire dit en mense behandel jou sleg, maar jou motief was goed. God reward jou vir die goeie motief. Hy sien dit. En daarom sê die skrif, ons moet nie mekaar oordeel nie, want ons sien die uiterlike, maar hy sien die motief van die hart raak. Ek kan nie wag vir God se oordeel en God se rewards nie, want hy sien die motief van jou hart raak. Ek dink, groot surprise is vir baie mense. Dis waarom Jesus dalk gesê het, van die prostituie en die hoere en tax collectors gaan hierdie super spirituals voor in die koninkryk van die hemel. Want van hierdie super spirituals se motiewe is ego en die eie ek, en ek is reg, en ek het die waarheid, en ek weet, en ek sal op jou trap, en ek sal jou destrooi, want ek is reg. En die arme prostituut en die tax collector sê, ja, ek is niemand, ek het maar fout, ek is 'n sondaar, en ek hoop vir genade. Oh, daai dag, wanneer Jesus sê, wie's reg en verkeerd, daai dag, wanneer hy jou motiewe van jou hart en jou opregtheid en jou soeke gaan uitlig en sê, dis wie jy was, my kind, dis wie jy is. Jy's lief vir my en jy's lief vir mense en jy wil mense help en jy wil mense encourage en jy wil mense bou. Daai dag gaan die waarheid uitkom. En ek en jy moet leef vir daai dag. Kom ek gee jou skrifte. 1 Korintiërs 15:58 sê hierdie woorde. Daarom, my geliefde broers en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here. Hoekom? Omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Al judge mense, al gaan mense hoe te kere. Jou arbeid in die Here, elke omstandigheid, alles wat hier is, jou standvastigheid, hy beloon dit. Nog 'n skrif, 2 Korintiërs 5:10 sê Paulus, ons almal moet voor die regbank van Christus verskyn, sodat elkeen van ons kan ontvang volgens wat ons in ons aardse liggame gedoen het, of dit goed en of dit sleg is. Skerry skrifte, né? Ons gaan voor die regterstoel staan. Nou, ons gaan nou praat oor genade en redding in Jesus. Dis iets heeltemal anderster. Die meeste van hierdie persone met hierdie nadoodse belewennisse praat van 2 separate events. Hulle sê daar's 'n event van jou life review. Daar's 'n event waar jy hierdie goed, die bedoelings van jou hart kom, die motiewe van jou lewe, jou dade, alles wat jy aan mense gedoen het, gaan uitkom en hoe jy dit gedoen het, daar gaan 'n reward wees. Ek weet nie of jy kan onthou nie, iets van die huise wat al hoe groter word. Daar was iets van condos, van shacks tot goed van paleise, daar's iets van groter, daar's iets van rewards, daar's iets van krone wat al hoe meer en sterker en beter word volgens wat jy geleef het. Daar's 'n mooi skrif in Jesaja waar Jesus sê, wanneer hy kom, die heerskappy van die Here wat kom, saam met sy engele, bring hy sy rewards in sy hande saam na sy mense toe. Daar's 'n reward system in die hemel, wat gegrond word op alles wat ek en jy hier op aarde sê en doen, en dink en voel, motiewe van ons hart, al die effort wat jy insit, al die rande en sente wat jy insit, jou opregtheid, jou commitment, jou getrouheid, jou alles, hy weet alles, hy sien alles, en dit gaan geëvalueer word, maar nie met judging nie, nie met condemnation nie, nie met verwoesting nie, dit gaan met love, gecoach en geleer word, en gereward word. Nou, iets baie belangriks. Die tweede judging waarvan ons praat, is die boek van die lewe. Is dit jou naam in die boek van die lewe? En hierdie is baie anderster. Dit word glad nie gedoen op werke nie. Dit word glad nie gedoen op wetonderhouding en performance nie. Dit is 'n free gift of love van Jesus na hierdie mense toe. Onthou al hierdie mense,
het 'n near-death gehad en daar's 'n sekere punt waar hulle go back. En die een wou terugkom. Onthou jy almal se woorde wat ons gekyk het? Go back? What do you mean? Go back? Niemand wil terugkom nie, want nooit weer het hulle so 'n mooi plek al gesien, nooit weer soveel liefde, nooit weer enigiets. Ek bedoel, dis net amazing. Niemand wou terugkom nie, maar hulle moes nou maar. Maar dis waarom hulle nog nie by die boek van die lewe en die judging en daai woorde gehoor het nie. Hulle sê daar's nog 'n judgment wat wag. En hierdie judgment is, het jy sy genade geskenk aanvaar? Dis nie werke nie. Dis nie geëvalueer op alles wat jy gesê het en gedoen het. Dis die reward system. Dis die krone. Dis daarna. Dis 'n bysaak. Dis die tweede. Die belangrikste is, hoe het jy gereageer op die invitation of love? 'n Uitnodiging van word my kind. Dis gratis en verniet. Neem Jesus aan. Ewige lewe is 'n gift. Die ander is rewards. Die krone is rewards, is werke, is wat jy gedoen het, is wat jy gesê het, hoe jy mekaar behandel het. Maar redding, hemel, liefde saam met God, jou naam in die boek van die lewe, is net 'n geloofstap. En selfs sê die geloof, sê die Bybel, is 'n geskenk van God. Kom ek lees gou vir jou hierdie skrif, Efesiërs 2 vers 7. Hy sê, so sal God ook in die tye wat kom, bewys dat hy heeltemal oorloop van genade. Die goedheid wat God ons deur Christus Jesus gegee het, sal as bewys dien. Dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. Dit is nie 'n gevolg van julle dade nie. Niemand kan daaroor groot praat nie. Wat ons is, want ons is God se handewerk. Hy het ons in ons eenheidsband met Christus Jesus so gemaak, dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Hy sê, hierdie redding wat ons kry, is God se handewerk. God het dit beplan. Ons kan nie groot praat oor redding nie. Nie ek of jy kan roem dat ek gaan eendag hemel toe. Ek is 'n kind van Jesus. Ek dien die Here. Mense, dis 'n genade geskenk. Dis wat hy sê. Om te sê ek's 'n kind van God, is 'n genade geskenk as gevolg van sy groot ontferming en hy wat oorloop van genade. Hoekom is dit so? Want mense, nie een van ons kan reg leef nie. Al gaan jy hier uit met soveel vrees en determinasie en soveel oortuiging, nou gaan ek begin reg leef. Jy gaan dit nie reg kry nie. Ja, jy gaan goeie dae, jy gaan briljante dae, jy gaan liefdevolle dae, jy gaan great wees met jou naaste en jy gaan super uit jou bes probeer. Maar iewers in jou motiewe, iewers in jou geheime, iewers in jou gedagtes, iewers in jou menswees, gaan sonde jou boelie. Want dis wat die skrif ons leer. As gevolg van Adam en Eva se sonde is daar 'n sondige natuur binne in ons en het sonde hierin gekom en het ons die reddende genade van Jesus nodig. Dis wat vir my so amazing is. Ons almal het sonde. En dan gaan ons, ja maar ek doen nie wat hy doen. Ja maar ek probeer dan. Ja maar ek is nou so sleg soos daai ene. Ja maar ek het nog nooit dit gedoen nie. Oh man. Jy verdien jou redding. Jy's goed, hè? Kom aan, wees eerlik. Ons almal kom kort van die standaarde van 'n volmaakte, heilige, liefdevolle, heerlike God. Ons almal kom kort, en as jy nie snap vandag, redding is 'n gift nie. Dis nie dade nie. Dis nie werke nie. Om tot bekering te kom is liefdevolle genade van Jesus se kant af. As jy dit nie snap nie, is jy op gevaarlike plek. En as jy dit nie gun vir jou broer en suster nie, is jy op 'n gevaarlike plek. Elke mens kan tot bekering kom. Elke mens kan sê, Jesus red my. Die grootste ateïs, hierdie video's, hierdie flieks, hierdie goed wat hierdie mense uitbring, die grootste ongelowige mens, die hardkoppigste, ek het een storie gelees van 'n surfer in Nieu-Seeland, Australië, wat geval het, golf oor hom geslaan, gebreek, hy spoel uit, hulle kry sy liggaam, hulle kry hom by, en hy vertel sy storie later, waar hy net onthou, sy maat altyd vir hom sê, my kind, as jy in die moeilikheid is, sê net, Jesus help me. Hy sê totaal ateïs, hy was nog bietjie hoog, as ek net so kan, hy het nog ietsie gevat ook nog voordat hy gaan surf het. En nou, in daai toestand wat hy daar dood is, roep hy net uit, want sy maat hom geleer as kind, sê net altyd, Jesus save me. Mense, daar's genade
Die reddende genade van God kom na alle mense toe. God wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie. Nou kom ek en jy so hard op mense. Kom ek en jy so hard op onsself. Hoekom dink ek en jy ons moet werk vir ons redding? Nee, jy moet ja sê vir redding. Jy moet dit net ontvang. It's a free gift. Jesus sê, wil jy gered word? Jy moet ja sê. Jy moet sê, Jesus save me. Jesus red my. Reddende genade is die gift. Die life rewards en die life oorsig wys wat jy gemis. Wat jy potensiaal gemis, wat jy krag gemis, wat jy liefde gemis. Waar was jy self, waar was jy dom en daar's rewards en daar's maar redding, it's a free gift. En volgende wil ek net hê jy moet dit kies. Jy moet dit vat. Jy moet uit die gebou uitstap en sê ek gaan hemel toe, nie oor my dade nie. Ek gaan hemel toe, nie oor my week nie. Ek gaan hemel toe, nie oor my geskiedenis nie. Ek gaan hemel toe oor Jesus. Hy's die redder. Jesus het die prys betaal. Hy's met wonde in die hemel. Niemand anderster nie. Jesus. Hy's die een wat red. Hy's die enigste een wat red. Ek wil jou net vra om volgende te sê, ja Jesus, red my Jesus, ek gee myself vir Jesus. Kom ons gaan saam in 'n gebed in, en ek wil saam met jou bid, dat jy net jou lewe vandag vir Jesus sal gee. Met alles binne in jou net sal sê, ek gee oor. Redding is 'n free gift. En ek ontvang dit nou, is 'n geskenk uit die hand van Jesus uit. Jesus, red my, kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal probeer ons bes om goed te leef, want ons weet ons gaan eendag voor 'n regterstoel staan. Ons weet skape en bokke gaan geskei word. Ons weet alles wat ons doen het 'n effek op ons naaste. Selfs ons motiewe van ons hart, selfs net ons gedagtes. U weet alles. Alles is vir u oop en bloot. Niks is vir u geheim. Maar dan kom u nog steeds ten spyte daarvan dat u alles weet. En u vra, wil jy gered word? Jy verdien dit nie, ek gee dit verniet vir jou. Jy moet net my aanneem. Jy moet net ja sê. Jy moet net sê, Jesus red my. Jy moet my net kies. Here, nou is die mense wat sê, ek kies dit. Ek kies u. Ek wil 'n verhouding met u hê. Ek wil seker maak my saak is reg met u. Ek wil saam met u leef, saam met u stap. Ek wil net sê, Jesus red my. En dankie Here, redding is verniet. Redding is verniet. Daar's geen werke wat ons kan doen, daar's geen wette wat ons kan hou, daar's geen reëls wat ons moet nakom nie. Dis net 'n ontvang van u liefde. Dankie vir u genade geskenk van redding. En Here, vergewe ons al ons foute. Vergewe al ons selfs. Vergewe alles wat ons vandag oor gesien en gepraat het, die live review, al ons foute. Dankie vir die groot liefde. Dankie vir die groot genade. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na afloop van die diens, is altyd 'n gebedspan. Dalk is daar iets wat jy wil uitpraat, dalk is daar waar jy wil seker maak jy kry die geskenk van gratis ewige lewe. Die span sal graag saam met jou bid. Maar voordat ons verder gaan, kom ons luister na hierdie volgende lied wat ons net so 'n bietjie verder hierin begelei. Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all. Find me, Lord, as you draw me. I'm desperate for you. I'm desperate for you. And I surrender. Mercy and grace and thoughts, I hunger and thirst
know you more. I want to know you more. Here I surrender. My hartsbegeerte, ons hartsbegeerte is om meer van U te ken, Here. Om te sê, Here, word deel van my lewe. Here, vanoggend aanvaar ek U in my lewe, want I surrender. Here, dat U my sal oorweldig met U liefde. Dat ons werklik op ons knie sal gaan voor U en sê, Here, U is ons God, U is ons Vader, U is ons saligmaker. En Here, dankie dat U liefde in ons lewens is, Here. Dat ek werklik vanoggend na U toe sal gaan, Here, en sê, ek is U kind. En Here, dat ek U aanvaar in my lewe. Here, ek bid ook vir ons as 'n land, en die omstandighede waarin ons is, Here, dat die situasie ons nader aan U sal bring, Here. Dat ons ten volle sal vergeet van ons probleme, finansiëel, verhoudinge, en dat ons nie sal dit in ons eie kapasiteit probeer herstel nie, Here, maar dat ons dit voor U voete sal neerlê en sê, Here, ek gee my probleme vir U, Here. Want alleenlik deur U genade, Here, en U guns en U liefde sal daar herstel wees, Here. Wonderbaarlike herstel. Here, ons dankie daarvoor. Here, ons dankie dat ons die voorreg kan hê om ons geloof te kan beoefen in 'n land soos ons land, Hemelse Vader. Here, dankie dat ons U Vader kan doen. Ons bid dit vanoggend in U naam alleen. Amen. Ek wil baie dankie sê vir elkeen van julle wat vanoggend ingeskakel het in hierdie diens saam met ons. En ons wil ook net sê, baie dankie vir al die bydraes wat ook gelewer word in hierdie tydperk. Maar sonder julle bydraes sal hierdie dienste nie kan voortgaan nie. So ons wil 'n versoek op U rig, dat jy vanoggend deur ons verskeie formate, portale, 'n bydrae sal lewer, SnapScan, Zapper of deur Payfast. Jy kan die skakels volg op hierdie diens as ook ons webtuiste besoek by lewensentrum.org.za. En dan iets opwindends ook. Reg na hierdie diens het ons iets vir ons kinders. En dit is Kidia se diens wat direk na hierdie uitsending gaan uitgaan ook. So hou asseblief ons Facebook kanaal, ons website en al ons ander kanale dop vir die diens spesiaal vir die klein goed by die huis. En dan ook, moet nie ons aanddiens vanaand mis nie. Ons tema is veer. En jy kan saam met ons inskakel 6:00 vanaand. Weerens baie dankie en mag jy 'n pragtige dag hê. Goed gaan. Totsiens. Hallo julle, ek is Tannie Erediens en ek kom vandag vir julle kuier sommer binne in julle huis. Hallo Kirias! Ok, nou vandag gaan ons baie lekker goedertjies leer. Maar voor ons begin, kom ons bid gou saam. Almal maak toe julle oë. Here, dankie vir 'n wonderlike dag. Dankie vir mamma en pappa en vir my boeties en sissies, almal wat hier kan wees vandag. Here, help ons om mekaar te kan lief hê in alles wat ons doen. En dankie dat ons kan weet dat U 'n plan het met alles. In Jesus se naam. Amen. Ok, so kom ons begin. Almal staan gou vir my op, dat ons bietjie praise and worship. Ek is my B-I-E-E-L en dis wat ek vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek het hoe J-J-S-C-S afgekom het net vir ons beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet alles wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vra, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vra, gee hy, as jy soek, is hy, as jy klop, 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 sal hy die deur maak.
is wat dit vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek het jy is afgekom het net vir ons, beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet alles wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, gee hy as jy soek, is hy as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy as jy soek, is hy as jy klop, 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 sal hy die deur maak. Hy as hy soek, is hy as hy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vra, gee hy as hy soek, is hy as hy klop, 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 sal hy die deur maak. Hy weet alles wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vra, gee hy as hy soek, is hy as hy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vra, gee hy as hy soek, is hy as hy klop, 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 sal hy die deur maak. Oh, oh. God sorg vir die mossie, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante, God sal sorg vir jou. God sorg vir die mossies, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante, God sal sorg vir jou. Is jy dalk gekom oor die dag van môre, God sorg vir die mossies, God sal sorg vir jou. God sorg vir die mossies, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante, God sal sorg vir jou. Is jy dalk gekom oor die dag van môre, God sorg vir die mossies, God sal sorg vir jou. Ok, julle welkom terug. Het julle lekker geprys in worship? Dit is so lekker om vir Here te sing en dankie te sê vir alles, né? Ok, ek wil julle nou eers iets vertel wat met my hierdie week gebeur het. Ek het so lekker in die tuin gestap en toe hoor ek iemand my roep en sê, "Hi, pst." Ek dink toe, kan nie, is niemand saam met my in die tuin nie. Maar toe ek opkyk, toe sien ek, daar's 'n eetkoring in die boom en hy praat met my. Eetkorings kan mos nie praat nie. En hierdie eetkoring sê vir my, "My naam is Eben en hoe gaan dit met jou?" Eers skrik ek verskriklik groot. Julle kan dink hoe ek geskrik. Maar toe sê hy vir my, "Dit gaan goed met my en met jou, Eben." Hy sê dit gaan goed. Maar julle, toe is ek so opgewonde. Toe dog ek gaan hom vir julle bring dat julle bietjie vir Eben kan leer ken. En ek bring hom sommer saam kerk toe. Wie julle hom gaan ontmoet. Ok, kom ons kyk gou waar is hy. Eben, wat doen jy? Hallo julle, hallo, kan hulle my sien? Kan hulle my sien? Kan hulle my sien? Ja, hulle kan jou sien, Eben. Jy moet net mooi daar in die kamera inkyk, hoor? Waar, daai kamera? Daai groot swart oog. Oh, maar daar's niks mense. Weet jy nie, toe ek gekyk het in die parkie, toe sien ek daar's ook geen mense in die parkie nie. Waar is almal? Hulle is weg. O, weet jy wat? Jy moet net gou rustig raak, né? Ek weet al die mense is weg. Maar kan ek vir jou sê wat het gebeur? Wat?
Daar het 'n virus gekom. Nee, wat? 'n virus? Ja, moenie, ek gaan nou vir jou verduidelik, is 'n virus, maar jy moenie worry nie, want mens kan jouself skoon hou, dan kom my virus nie naby aan jou nie. Wat bedoel jy presies met dit? Okay, kom ek verduidelik. Jy moet jou hande was. En dan moet jy tel tot by 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Moet jy was, jou hande was. En dan as jy wil nies, moet jy in jou hande nies. En as jy wil hoes, moet jy in jou arm in hoes. Dan gaan hy kiem nie naby jou kom nie, Eben. Nou verstaan ek. Ja, maar weet jy wat? Het ek hierdie week geleer. Wat? Laat ons het baie keer sonde, né? Weet jy wat is sonde? Nee, verduidelik Dit asseblief. is soos beklei, jok, steel, knyp, alle dinge wat nie mooi is nie. Ja? Maar dan kom Jesus en dan was hy alles weg van ons af. So hy is amper so seep. Hy is so seep wat ons weg was. Maar ek gaan gou-gou vir julle 'n eksperiment doen. Dan kan ek vir jou mooi verduidelik hoe werk dit. Jippie! Is julle reg vir 'n eksperiment? Ja. Okay, gaan ons. Okay, Eben, ek gaan nou vir jou wys hoe lyk sonde. Ja. En hoe Jesus kom en hy alles weg was. Ja. Is jy reg? Ja. Okay. So Eben, hierdie is nou jy, hoor? Okay, dis jy. Okay. En dan gebeur daar sonde. Nou wat is sonde? Ons het mos nou gesê. Dit is ek jok 'n bietjie. Ek vloek 'n bietjie. Ek steel 'n bietjie. Ek knyp my boetie en my sussie 'n bietjie. Dit vir wys hoeveel sonde is ek. Eintlik jy. Nee. Kyk hoeveel sonde is jy. Vies. Baie veel sonde. Maar wat gebeur dan? Dan kom Jesus en hy kom was ons skoon. Wow. Kom ek wys vir jou skoon gaan jy nou wees. Ja. Okay. Jesus is die seep, hè? Ja. En kyk nou. Wat terugval. Kyk daar. Al die sonde is weg. Dit is skoon. Dis skoon. So skoon. Nou, Eben, beteken dit ek mag dan heeltyd Sondag? Wel, as Jesus ons gaan skoonmaak heeltyd, miskien ja. Jy moet probeer om nie te sondig nie. Want mens probeer eintlik om heilig te lewe. Weet jy wat beteken dit? Voor ek wil vloek, moet ek dink. Ja. Dis nie mooi nie. Voor ek op my boetie my sussie wil skreeu, Ja. moet ek rustig raak Ja. en dink is nie nodig nie. So ons almal moet my help om nie te sondig nie. Ja. En as jy nou sondig, dan kom Jesus en hy kom was dit skoon, want hy bly in ons harte. So hy kom was mens mooi skoon. Wow. Okay, verstaan jy nou beter, Eben? Ja. Okay, julle, ons gaan nou 'n lekker kraaf doen. So ons gaan 'n lekker klei maak. Ek kry gou al die goeders bymekaar. Wat het jy alles nodig? Jy het 2 koppies meel nodig. 'n koppie sout. 'n 3/4 koppie water en bietjie kleersel. Ek gaan heel eers my meel ingooi. Eben, hoeveel meel is dit? 1 koppie. Ja, mooi. Dan 2 koppie. Koppies. Koppies. Sukkel jy bietjie met S, Eben? Mamma sê ek gaan dit eendag reg kry. Jy sal, hoor, jy sal. Okay, dan gaan ons 'n koppie sout bygooi. Koppie sout. 'n Koppie, koek en makranka. Nee, niks koek nie, sout. Jy's reg, sout. Okay, sout. Ek gaan net 'n bietjie meng met mekaar. Julle kan sommer julle hande vat.
Dan maak ons alles lekker vuil. Oppas net vir jou ma se mat. O, Koek, ja, jy moet in die kombuis werk met die. OK? En dan gooi jy jou water in, maar gooi so bietjie op 'n slag. Dan gaan jy hom lekker kan meng en maak hy lekker klein. Dit is omtrent soveel van 'n beker. So halfte of Ja, bietjie die minder as helfte halfte. van 'n helfte. Ja. Jy's reg. Jy's slim, Eben. Ek kan wiskunde doen. Jy kan. Okay, ek gaan gou lekker hierdie gou eers bietjie meng. Ek gaan gou my kleersel insit. Blou. As jou klei te droog is, gooi nog so 'n klein bietjie water in. Ek sou help maak vas in 'n boom. Bly binne daai boom. Die polisie het gesê jy mag nie uit nie. Moet by die huis bly. Hierdie maak my dink aan 'n liedjie wat my ma my altyd geleer het. Dit gaan so. Handjies klap, koekies bak. Bring die meel, nie te veel. Klits die eiers gou. Lekker eet ons nou. Maar die is nie koekies nie. Dis klei. OK, Eben, ons klei is klaar. Wow, dis blou. Jy's reg, dit is blou. Dit is blou soos wolke. Nou, Eben, jy onthou ons het nou nog gepraat van sonde. Ja, OK, kom ek verduidelik jou gou hoe dit werk. Hoe Jesus ons sonde wegvat. ja. Al ons sonde. Ja. OK, maak gaan my tafel skoon. Is jy reg, Eben? Ja, wys my. OK. Kom ons sê hierdie is vloek. Sis. Hierdie is steel. Ja, Hierdie is beklei. ja. Hierdie is jaloers. Nee. En hierdie is Jesus, hy's lekker groot. Mooi, groot, sterk. Woe. En dan kom Jesus, want hy bly mos binne in jou hart, jy het hom genooi om binne in jou hart te kom bly. En dan kom vat hy jou sonde. Kan jy enige sonde sien? Nee. Nou dit is wat Jesus kom doen het. Hy het ons sonde kom wegvat. So as jy 'n kind van die Here is, beteken dit, as jy vir hom vra, Here, vergewe my sonde, ek is jammer vir wat ek gedoen het, dan kom hy en hy vat dit weg. Alles. En hy vergeet van dit. Die Bybel leer vir ons. Hy dink nooit weer daaraan nie. Wow. Nou beteken dit ons sondig weer? Nee. Jy probeer om nie te sondig nie. Ja. Maar sommer kom ons sluit sommer af. Almal maak gou toe julle oë. Toe oogies. Here, dankie dat ons vandag geleer het, Vader, dat U kan kom en U was ons skoon met U bloed, Vader. Here, dankie dat U koning is van alles en van almal, Here. Here, help ons om elke dag te kan streef om sondeloos te lewe, Here, om regtig te probeer, Here, om U liefde te kan wys oral waar ons gaan. Here, help ons as ons bietjie sukkel met dinge, dat U vir ons help dat ons kan klaarmaak met dit. En ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Okay, julle, bye. Bye.